Ons lees die oordeenking vir 27 Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif by vanoggend se gedagte is gestroop en ons teksvers kom uit Lukas 24 vers 30. Toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood en dank en hy breek dit en gee dit aan hulle. Barry Burger, 'n predikant in die uitgestrekte Kalahari, het bekendheid verwerf in die film Tornado. Barry het dikwels tydens sy bediening te perd die veeposte in die verste uithoeke van die Kalahari besoek om die mense van Christus te vertel. Met een so uittog het hy by 'n veepos aangekom waar hy net twee jong seuns aangetref het. Hulle ouers was met die donkiekar na die naaste dorp vir nagmaal en om voorraad te gaan koop. Hulle moes die fort hou en skaap oppas en water nagaan. Barry vertel dat dit die aand baie koud was. Hy het sop en roosterbrood uit sy saalsak gehaal. Die seuns het 'n konka met rooi kole in die huisie ingedra en hulle het geëet en hulle self probeer warm hou. Toe vertel die seuns hom van hulle Sondagskool daar en sing 'n lied wat hulle geleer het. Die Here hou my. Die Here hou my. Die Here hou my in die holte van sy hand. Die volgende oggend het Barry 'n vadoek op die gekraakte sementstoep oopgegooi en die oorige roosterbrood daarop oopgebreek. Hy het die botteltjie wyn uit sy saalsak in 'n nerfafbeker gegooi en nagmaal vir hulle bedien. Net daar, op die gekraakte sementstoep tussen die Kalahari duine. God was teenwoordig. Hulle kon vol word van hom en die wete, die Here hou my in die holte van sy hand. Here, baie dankie vir die eenvoud van u woord, wat baie harder praat as baie stemme of reuse luidsprekers. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.